gesels nou al vir 'n ruk lank oor die wapenrusting in ons reeks beklee vir die troonkamer. En ons het nou al 3 weke spandeer en ons gaan nou 'n 4de week spandeer voordat ons by die eerste stuk van die wapenrusting uitkom. En daar's 'n rede daarvoor. Daar's 'n rede. Paulus skryf 5 hoofstukke voordat hy by die wapenrusting kom. Want ek glo om die volle potensiaal, die volle krag van die wapenrusting te beleef, is daar goed wat ons in plek moet kry. Goed wat ons moet verstaan. Ons moet weet wie ons is. Ons moet weet wie ons is in Christus. Ons moet weet ons is besig om 'n oorlog te veg. Die wapenrusting is nie mode nie. Ek trek dit nie aan sodat ek goed kan lyk nie. Ek trek dit nie aan net om 'n beter mens te wees nie. Ek trek dit aan want ons is in 'n oorlog. 'n Oorlog in die geestesriem. En in 'n oorlog, week 1 het ons gepraat oor die oorlog, week 2 het ons gepraat oor die vloei van Efesiërs. Ek sê in 'n oorlog is dit nogal redelik belangrik om te weet in wie se span is ek. Dis 'n rede hoekom rugby spelers almal dieselfde treye aan het. Sodat ek weet wanneer my span die bal het. Ek moet weet wie ek is en wie se span is ek. Ek moet weet hoe moet ek lyk. Ek moet weet hoe lyk my broers en my susters wat saam met my staan en saam met my beklei. Want in die oorlogtyd kan dit verwarrend raak. Dit het ons week 2 vir mekaar gesê en week 3 het ons hoofstuk 4 en 5 van Efesiërs behandel. Won is daai slide daarop, daai donker een, daai ene, ja. Hoofstuk 1 het ons gepraat, wie is jy? Wie het God jou gemaak? Wie is jy in Jesus Christus? Hoofstuk 2 gaan oor wat het hy gedoen? Hoofstuk 3 gaan oor waarom die kerk bestaan. Ons bestaan as 'n liggaam, as 'n kerk om 'n voorbeeld te wees van God se genade vir die bose magte. Ons is daar om vir die vyand te wys, ek is 'n verloste en dis hoe dit lyk. Jy het nie hou vas op my oor my nie. Hoofstuk 4 het gegaan oor hoe ons leef en hoofstuk 5 hoe ons moet wandel. En dis hoe jy beklei. Dis hoe jy staan vat, dis hoe jy weerstand bied teen die listighede van die vyand. Dit is hoe ons die oorlog veg. Hoofstuk 4 en 5 is deur om mekaar lief te hê. Om te vergewe. Om nie te steel nie. Om nie kwaad te doen nie. Om nie kwaad te word nie. Dit is hoe ons hierdie geveg beklei en oorwin op die ou einde van die dag. En ons het laasweek hier op die einde, dit is seker nog die preek in die reeks waaroor ek die meeste opgewonde is. Want ek het iets raak gelees wat iemand geskryf het oor hierdie teksgedeelte en hy vra toe nou net hierdie eenvoudige vraag. Hoekom noem Paulus dit die wapenrusting van God? Hoekom nie die kerk se wapenrusting nie? Kyk, Efesiërs 6 vers 11 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duiwel. En ek weet jy het nou al baie preke daaroor gehoor, jy het nou al baie kursusse seker dalk daaroor gehad en hoe ook al, want dit is nogal 'n algemene ding, hierdie gedeelte wat Paulus skryf, is hy in die tronk. En die mense reken dat op 'n stadium het hy gekyk vir die wag wat by die deur gestaan het en hy het gesien die wag het 'n gordel aan en 'n borsplaat en 'n helm en skoene en hy het 'n swaard en 'n skild. Paulus het dit dalk aan die wag, die Romeinse wag gesien en toe skryf hy uit daai beeldspraak uit die wapenrusting van God. En dit is dalk gedeeltelik so. Dalk het hom dit hom geïnspireer, maar dit is definitief nie die oorsprong daarvan nie. Want ons 'n baie interessante gedeelte in die woord van God wat vir ons verduidelik waar kom hierdie wapenrusting vandaan.
Want sien Paulus kon dit die kerk se wapenrusting genoem het. Of die wapenrusting van die kind van God. Of die wapenrusting vir die liggaam. Maar hy doen nie. Hy noem dit die wapenrusting van God. En vir dit wil ek julle so 700 jaar voor hierdie gedeelte terug in die verlede invat. Tot by Jesaja. As jy so lank soontoe kan blaai, daar's 'n redelike stuk wat ons gaan saam lees. Jesaja 59. Jesaja 59. Ek is opgewonde oor hierdie teksgedeelte, want uit hierdie teksgedeelte, en dalk spoil ek nou my eie preek so bietjie, dalk skiep ek nou bietjie ver vorentoe, uit hierdie preekgedeelte gaan Eklesia vanoggend 3 nuwe bedieninge stig. 3. Amen. So wees opgewonde so lank. Is 'n voorsmaakie, 'n trailer, sou hulle dit noem. As jy by Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te verlos nie, sy oor is nie hardhorend sodat hy ons nie kan hoor nie. Maar julle sondeskuld, dit het skeiding gebring tussen julle en God. Julle sondes het hom sy gesig vir julle laat verberg sodat hy nie luister nie. Nou een ding voordat ons hierdie teksgedeelte in diepte gaan bespreek, ons gaan tot en met vers 17 doen van hierdie hoofstuk. Voordat ons daar kom, wil ek hê jy moet hierdie een ding onthou. So relevant soos wat hierdie gedeelte in Jesaja geskryf is, so relevant soos wat dit was vir daai tyd, net so was dit relevant vir die tyd waarin Paulus skryf, wanneer hy die gedeelte oor die wapenrusting skryf, en net so is dit relevant vir waarin ons is vandag, hierdie oomblik. Julle gaan dit nou sien, ons gaan 'n paar goed lees, wat dalk so 'n bietjie ongemaklik in jou hart gaan sit, dit is oukei, want jy is op die regte plek. Amen. So hier sien ons 'n probleem ontstaan. Die Israeliete is in 'n groot nood en die beste van alles is, hierdie nood waarin hulle self vind, het hulle 100% aan hulle self gedoen. Hulle is nie in Egipte as slawe daar nie, hulle is nie in ballingskap nie, hulle is nie besig om verdruk te word nie, hulle is nie besig om aangeval te word nie, alles is eintlik oukei in Israel. Dalk 'n bietjie te oukei. Want hier waar die Israeliete hulle self vind, is hulle in 'n massiewe nood. En dit is deur hulle eie hande werk. Hulle het hierdie nood oor hulle self gebring, en hierdie nood het veroorsaak dat hulle vrae begin vra, en Jesaja hoor seker hierdie vrae, en dan skryf hy hierdie hoofstuk as 'n profesie, dit is geskryf vir die toekoms. En dan sê hy vir hulle vers 1, hoor wat sê hy vir hulle, want die Israeliete het nou begin vra, maar is die Here nie sterk genoeg om ons te help nie? Het hy nie genoeg krag in sy arms om ons situasie te kom omdraai en om ons te kom red nie? Of dalk stel hy net nie genoeg belang nie, dalk hoor hy ons nie, want hy wil nie vir ons luister nie. Dis die vraag wat hulle begin vra, en dan antwoord Jesaja, en dan sê hy, kyk, die hand van die Here is nie te kort om julle te verlos nie. Sy oor is nie hardhorend, sodat hy nie kan hoor nie, maar julle sondeskuld, dit het skeiding gebring tussen julle en God. Julle sondes het hom sy gesig vir julle laat verberg. Die probleem is nie God se krag nie, maar hulle verhouding met hom. Die probleem is nie dat God nie wil luister nie, maar dat hulle hom nie eer nie. Die probleem is nie dat God te swak is om te help nie, die probleem is, hulle leef so diep in sonde. Dalk is hierdie bietjie hard om te hoor vir iemand vanoggend. En ek sê dit eerstens vir myself, so ek oordeel glad nie, ek sal daar in die eerste ry kom sit en dit sê, sodat ek met myself ook praat.
Soveel keer wil ons die vyand blameer vir goed wat ons aan onsself gedoen het. En dis waar Israel hulle self vind. Dis 'n moeilike situasie, is moeilike omstandighede, want is goed wat hulle aan hulle self gedoen het. Hulle het besluit om weg te draai van God se wet af. Hulle het besluit om te leef en allerhande gode te aanbid. Hulle het besluit om geen meer ontsag vir die Here te haat nie, te hê nie, en dan begin dinge sleg gaan. In vers 2 sê Jesaja vir hulle, wat is die werklike probleem? Hy sê, maar julle sonde skuld, dit het skeiding gebring tussen julle en God. Julle sondes het hom sy gesig van julle laat verberg, sodat hy nie luister nie. En hier is waar ek wil hê, jy moet vergeet vir 'n oomblik dat hierdie teksgedeelte duisende jare terug geskryf was. Vergeet vir 'n oomblik dat dit geskryf was vir 'n antieke groep mense. Vergeet vir 'n oomblik dat dit in die Bybel luister en hoor wat vandag in die wêreld aangaan. Hoor wat vandag in ons land, in ons provinsie, in ons dorp en in ons huise aangaan. Vers 3 tot 15 sê, want julle handpalms is deur bloed besoedel, en julle vingers deur sonde skuld. Julle lippe praat leuns, julle tonge prewel ongeregtigheid. Niemand beroep hom op geregtigheid nie, niemand bepleit sy saak met die waarheid nie. Hulle vertrou op nietighede en maak valse uitsprake. Hulle raak swanger van moeilikheid en gee geboorte aan onheil. Hulle broei die eiers van kobras uit en weef spinnerakke. Wie van daardie eiers eet, sterf. En as dit stikkend gedruk word, peel daar adders uit. Hulle spinnerakke deeg nie, verklere nie. Met hulle handewerk kan mense hulle self nie bedek nie. Hulle handewerk is onheilswerk, dade van geweld is in hulle hande, hulle voete hardloop na kwaad toe. Hulle haas hulle om onskuldige bloed te vergiet. Hulle planne is planne van onheil, daar is verwoesting en vernietiging op hulle hoofpaaie. Die pad van vrede ken hulle nie. Daar is geen regverdige optrede op hulle roetes nie. Hulle maak self hulle paaie vol kinkels. Niemand wat daarop loop ervaar vrede nie. Daarom is regverdigheid ver van ons af. Geregtigheid bereik ons nie. Ons wag op die lig, maar kyk, daar is duisternis. Op 'n ligskynsel, maar ons dwaal in die donker. Ons tas soos blindes aan 'n muur, asof sonder oë tas ons rond. Ons slaan helder oordag neer, asof dit skemeraand is. Ons slaan tussen gesondes neer, asof ons dooies is. Soos beere grom ons almal, soos duwe kla ons aanhoudend. Ons wag op regverdigheid, maar daar is niks nie, op verlossing, maar dit bly ver van ons. Want ons oortredings voor U is baie, ons sonde getuig teen ons. Ja, ons oortredings is met ons en ons sondeskuld, ons ken dit. Ons oortree teenoor en verloon die Here, ons draai weg van ons God af deur te praat met afpersing en wat vals is. Ons het swanger geraak van leentaal en dit prewel uit die hart. So is regverdigheid teruggedwing en bly geregtigheid ver weg staan. Ja, op die dorpsplein sukkel die waarheid en die openhartigheid kan nie daar kom nie. So gebeur dit dat trou ontbreek, wie afwyk van die kwaad word beroof. Die Here sien dit en dit is verkeerd in sy oë dat daar geen regverdigheid is nie. Ek het op 'n stadium in my lewe gekom waar ek net ophou nuus kyk het. Want ek net ophou kyk het wat gaan in die wêreld aan. Daar's al hierdie nuusgroepe op WhatsApp en nuusgroepe op Telegram en op 'n stadium moes ek dit neersit want ek het so verlore en vasgevang geraak in hierdie sondige wêreld waarin ons leef. Ek het myself begin vra, wat doen ons? Wat is die punt? Hoekom probeer ons nog aaklige goed wat in die wêreld gebeur?
Hier sien ons dat die volk is skuldig aan 'n klomp goed, verskeie goed wat hulle oor hulle self gebring het. En weer eens, hierdie lees ek nie uit oordeel teenoor jou nie. Jy sit hier vanoggend en jy sê ek het die Here nodig, maar ons leef in 'n stikkende en gebroke wêreld en ons moet dit vir mekaar kan sê. Ons moet kan sê dat dit nie oukei is daar buite nie. Dit is nie oukei op die strate nie. Dit is nie oukei in die middedorp nie. Dit is nie oukei in die stad nie. Hy praat oor geweld en bloedvergieting, hande besoedel deur bloed, voete wat na kwaad toe hardloop. Het jy al iemand ontmoet en gedink, hoor hierso, maar jy soek vir moeilikheid. Jy gaan uit om moeilikheid te soek. Jesaja sê, voete wat hardloop na kwaad, wat haas om onskuldige mense seer of dood te maak. Mense wat vermoor en helder oordag neerslaan tussen lewendes asof hulle dooies is. Dis nie eens meer goed wat in die donker gebeur nie. Gebeur helder oordag. Hy praat van bedrog en leuns, lippe wat leuns praat, valse uitsprake wat gemaak word, leuns wat gekoester word, planne van afpersing en wat vals is. Verhoudinge wat verval. Mense maak nie meer vrede met mekaar nie, hulle ervaar nie vrede nie, niemand kan vertrou word nie, dan sê hy op die einde, die mense wat van die pad van kwaad af wegbeweeg, die wat probeer om die regte ding te doen, hulle word vermoor. Ek is jammer as ek jou babbel bars vanoggend, maar dis die wêreld waarin ons vandag ook nog leef. En as ons die sluier van ons oë afhaal, sal ons sien dat hierdie goed reg rondom ons aangaan. In ons land, in ons provinsie, in ons dorp, en binne in ons huise, gebeur hierdie goed. En die Israeliete gaan deur totale ineenstorting. God se volk is besig om ineen te stort as gevolg van hulle eie besluite en optrede. En dan, ek is so bly dat ons 'n lewende God dien. So bly dat ons 'n God dien wat nie terugstaan en nie te ver is en nie te hardhorend of te swak is om by ons uit te kom nie, want hoor wat sê vers 16. Hy praat van hy, hoofletter hy, Jesaja praat van God, hy het gesien dat daar niemand is nie en was verbaas dat niemand tussen beide tree nie. Sy voorarm het hom bygestaan in sy geregtigheid, dit het hom ondersteun en hier begin die wonderlike gedeelte waaroor Jesaja skryf, die wonderlike gedeelte wat Paulus wil aanhaal. Let op wat sê hierdie teksgedeelte, waaroor is God verbaas? Was God verbaas oor die feit dat daar niemand was wat perfek was nie? Nee, dit het hy geweet. Dit het hy duidelik gesien. Was hy verbaas dat daar niemand heilig genoeg was nie? Nee, hy het dit geweet. God was verbaas want daar was niemand wat tussen beide wou tree nie. Daar's niemand wat in die gaping wou inkom en sê, Here, hier is ek bid vir hierdie volk, ek bid vir hierdie mense, Here, ek pleit by U vir hierdie mense. Daar's niemand wat mans of sterk genoeg was om op te staan en te sê, Here, ek wil met U praat hieroor, Here, sal U ons help, sal U ons lewens kom verander. God soek nie iemand perfek nie, hy soek iemand wat tussen beide kan tree. Iemand wat in die gaping kan staan. Iemand wat kan pleit vir ander. Iemand wat sal opstaan wanneer niemand anders te kan nie of niemand anders te wil nie. God was op soek na iemand wat 'n ander se las sal dra. Dit het hom verbaas dat daar nie een persoon was wat dit wou doen nie. Nie een persoon wat uit die volk uit wou opstaan en sê, Here, kan ons hieroor praat? En dan maak God 'n besluit, vers 17.
En as hierdie nie jou maag laat draai of jou hoendervleis gee nie, dan weet ek nie. Hoor wat sê vers 17. Hy, God, het geregtigheid aangetrek soos 'n harnas met die helm van verlossing op sy hoof. Hy het klere van wraak as sy uitrusting aan. Hy draai hom toe in ywer soos 'n mantel. Sien julle waar kom die wapenrusting van God vandaan? Die wapenrusting wat Paulus vir my en vir jou gee, wat hy sê, hierdie is die wapenrusting, trek dit aan, is nie iets wat hy aan 'n Romeinse soldaat gesien het en gedink het, "Sjoe, dis oulik, kom ek skryf iets daaroor nie." Dis die uitrusting wat God aangehaat het toe hy in die gaping gaan staan het vir Israel. Dis die uitrusting wat God self gedra het toe hy gesien het, daar's niemand wat vir Israel wil opstaan nie. Dis niemand wat in die gaping wil staan nie. Niemand wat iemand anders te wil ophelp of wil dra of voor instaan nie. Dit het eers aan God behoor lank voor dit vir my en jou gegee was. Paulus praat met die gemeente en hy sê vir hulle, trek hierdie volle wapenrusting aan, soos toe God die wapenrusting aangetrek het en in die gaping gestaan het vir die Israeliete, net so. Hierdie is die doel van die wapenrusting. Die wapenrusting trek jy nie aan sodat jy by die huis kan bly en nou is ek veilig nie. Wapenrusting trek jy aan want jy steek jou hand op en sê, ek weet daar's niemand nie, maar Here, ek sal dit aantrek en ek sal gaan. Stuur my. Hierdie wapenrusting is vir jou gegee sodat jy in iemand anders se plek kan staan. En 'n staan kan vat teen hierdie listighede van die vyand. Hierdie plannetjies wat hy beraam. Kinkels wat hy in die kabel bring. Staan in die gaping vir mekaar, staan teen die magte in die lig wat die wêreld so boos maak. En soos God in die gaping gestaan het vir Israel, so moedig Paulus die kerk om in die gaping te staan teen die vyand, as die liggaam van Christus, as die kerk, teen die mense wat so aangeval word. Dis waarvoor ek en jy die wapenrusting gekry het. En ek wil begin om af te sluit, en ek wil hê julle moet ernstig dink oor hierdie paar vrae. Dink oor hierdie paar vrae as ons as kerk geheel en as vir jou as individu self. As God verbaas was dat niemand opgestaan het nie, sal hy vandag nog so voel? As God in jou huis moes inloop vandag, gaan hy verbaas wees omdat daar niemand was wat opgestaan het nie. As God hier in hierdie gemeente moes inloop, dink jy hy sou verbaas wees om te kry dat niemand opgestaan het nie? Want ek dink hy sal. Dink hy sal verbaas wees. Die lewe het ons gedruk tot op hierdie plek waar almal op sy eie eilandjie is. En dis ek en dis my situasies, en moenie te veel van jou situasies hier in my spasie inbring nie. Ek sukkel self om bo te bly, moenie nou my bootjie ook kom skud nie. Dis nie hoe die woord ons leer ons moet wees nie. As God verbaas was dat niemand in die gaping gestaan het vir iemand anders nie, sou hy vandag nog so voel oor Eklesia gemeente. Moenie bang wees om te antwoord, want ek kyk vir julle nie. Want ek wil julle sê wat's my antwoord, dan kan julle saamstem of teen my stem. Ek dink ja, hy gaan verbaas wees. So ek glo dit is tyd dat ons as kerk begin om in die gaping te staan vir mekaar. Dit is tyd dat ons die wapenrusting en die doel van dit ernstig opneem en vir mekaar begin opstaan. En vir mekaar begin intree. So hier is wat ons gaan doen. Ons gaan 3 bedieninge skep. 3 geleenthede by hierdie gemeente
deur die week, waar jy kan kom en sê, ek wil net tussen gelowiges wees. Ek wil net die geleentheid hê om my storie met iemand te deel. Ek wil net die geleentheid hê waar ek met iemand kan praat en sê, hier is waar ek aangeval word. Ek het nodig dat iemand vir my in die gaping staan. Ek vra mooi, en dit is die geleentheid waar as jy hier sit vanoggend en jy voel dalk so bietjie skuldig, jy voel dalk so bietjie, sjoe, Here, my vingers en tone was vanoggend in die pad gewees. As jy so voel, is hierdie die geleentheid waar jy kan kom en sê, Here, hier is ek het die wapenrusting aan. Ek wil staan vandag vir myself en vir iemand anderste. So die 3 geleenthede wat ons gaan skep. Oom het my al so lank gevra en hier is dit nou. Woensdag die 16de September, 9:30, gaan ons 'n seniorsgroep beskep. Nou die enigste rede hoekom dit opgedeel is in verskillende groepe, is sodat ons mense met dieselfde lewenservaring en dieselfde vrae bymekaar kan kry, maar weet asseblief hierdie een ding. Dit is nie 'n reël nie. Dit is 'n voorstel. As oom baie meer gemaklik voel tussen die jonger mense, kom. Val by enige groep in, val by enige plek in. So Woensdagoggend 16 September, 9:30, senior groep. Dis vir almal wie se dae nie deur 'n kantoortyd bepaal word nie. Dis vir afgetredenes, tuisouers, mense wat skof te werk of van die huis af is. Kom kuier saam. Kort woord, koffie, iets om te eet, iets om te drink. En dan bid ons vir mekaar, ons ondersteun mekaar, en ons soek die Here se aangesig saam. Woensdag aand, 6:00, jong volwassenes, studente, dies wat werk, single is, pas getroud is, sonder kinders. Dis 'n tyd wat ons gaan gebruik om uit te werk, waarheen is ek op pad? My lewe was deur skool bepaal, en toe dalk so 'n bietjie deur universiteit. En nou moet ek myself die vraag vra, waarheen is ek op pad? Hier gaan ons mekaar dra, en ons gaan mekaar ondersteun, en ons gaan in die gaping vir mekaar staan. En dan donderdag aande, 6:00, 17 September, nooi ons die gesinne uit. Dis vir gesinne met kinders in die huis, van babas tot matriek, of vir die wie se kinders al klaar is met skool, of wat sonder kinders is. Vir hierdie geleentheid sal ons spesiale voorsorg tref. Die hekke sal toe wees, die speelarea sal beskikbaar wees, daar sal iemand wees om na die kinders te kyk. Maar kom en skakel net af vir 'n uur. Kom en kom deel jou verlange, kom deel jou versoeke, kom praat met iemand, want weet jy, wanneer kan ek in die gaping vir iemand staan? En dit is die reël vir al 3 hierdie geleenthede, vir al 3 hierdie tye. Al wanneer ek vir jou in die gaping kan staan, is as ek weet wie jy is, en ek weet wat gaan in jou lewe aan, en ek het 'n verhouding met jou gebou, en ek kan jou in die oë kyk, en ek kan weet wat gaan in jou lewe aan. So kom. Ons het besluit om dit kuiergroepe te noem. Want ek wil dit nie rigied maak nie. Jy gaan nie soos op 'n Sondag hier instap en jou koffie kry en op jou plek kom sit nie. Jy gaan gesels. Jy gaan iets eet. Jy gaan iemand leer ken. Jy gaan 'n woord hoor. En jy gaan vir iemand bid of iemand gaan vir jou bid. Sien, God het nie die ongeregtigheid van die wêreld gesien en teruggestaan en gesê, nou gaan ek wag tot Israel beter optree voordat ek weer enigiets vir hulle doen nie. God het nie na die tyd van die disippels
en van die Nuwe Testament na die aarde gekyk en die toestand gesien en besluit, okay, ek gaan nou my hande optel en vou en ek gaan nou wag tot hulle beter is en dan sal ek iets doen nie. Hy het sy seun gestuur. En ek kan julle waarborg vanoggend, God kyk nie na ons situasie en ons omstandighede nie, waar ons sit vanoggend en hy vou sy hande en sê, nou gaan ek wag tot hulle beter optree en dan sal ek iets doen nie. Hy is besig om iets te doen. Hy het sy seun gestuur. Jesus Christus was die een wat vir ons tussen beide getree het, die een wat in die gaping kom staan het. Wat die wapenrusting opgeneem het en gesê het, hier is ek is bereid om te beklei en te veg vir die mense wie ek lief het. Die wapenrusting wat ek en jy daaruit gekry het, is nie om ons beter mense te maak nie, maar om in die gaping te staan. Ons sit net so dan bid ons saam. Here, U is die liefde van ons harte, ons eerste liefde, Here. En vanoggend wil ons met harte vol dankbaarheid, Here, voor U kom neerbuig en ons wil sê dankie, Here, vir U woord. Dankie dat ons die woord kan oopmaak en sien, Here, hoe U eeue terug al in die gaping kom staan het, eeue terug al tussen beide kom staan het vir ons as mense. Dankie dat ons kan sien, Here, U het U seun gestuur om tussen beide te tree vir ons as mense. En Here, dankie dat U vandag nog in die gaping staan tussen ons en die sondeskuld. Here, dankie dat U vandag nog ons vrymaak, verlos en skoon was. Here, dankie dat U vir elkeen van ons die krag en die moed gee om vanoggend vir mekaar te kan instaan. Dankie vir U wapenrusting, Here, wat U vir ons gegee het, vir ons leen, om te kan sê, ons gaan 'n staan maak vir hierdie dorp en vir mekaar. So baie dankie, Here, vir U liefde en genade.